Bind die belangrikste goed wat jy nodig het om deur 'n dag te kom in 'n bondel. Sit dit saam met jouself vir ure aan een in 'n beknopte spasie. Aan die ander kant klim jy uit, vryf jou oë en wys vir mense 'n foto van jouself sodat hulle vir jou kan sê of dit jy is wat daar aangekom het. Dis baie keer hoe vlieg voel, verwarrend en betowerend. En ek meet nou maar dit wat ek kan. En dit begin op 8 April saam met Spoegwolf van hier tot in Auckland en nou is ek op pad Zastron toe, A tot Z. Wanneer hierdie vlug land, is ek min of meer by die 48.218 km merk van die Nieu-Seeland en Australië toer af tot nou. Die omtrek van die aarde is blykbaar 40.075 km. As ek reg verstaan, kom die meeste van ons hier op aarde aan met 'n bietjie heimwee. Ek dink musiek het my gehelp om daarmee saam te leef. Want dit is eintlik 'n voorreg om na die vaarvlang plekke te gaan en dit te sien met jou gitaar as bagasie. Sydney of Secunda, Auckland of Auckland Park, Brisbane of Baviaanskloof. Elke plek het sy stories. Ek hoop die klein dorpies hou aan om gigs te bespreek, want iemand moet die stories gaan haal oor die hele aardbol, naby en ver, groot en klein. In Auckland het ek 'n foto by graffiti geneem. Die volgende dag was dit toegeverf. In Auckland Park het ek van my liedjies opgeneem wat nou nog saam met my by die nuwe plekke aankom. In Brisbane het ek backstage onder 'n lesenaar geslaap. In die Baviaanskloof het ek al tot vroegoggend in 'n kring gesit en sing. In Sydney het ons een aand van daai Yorkshire Terrier grootte vleermuise gesien. Die volgende oggend het ek ook 'n kakatoe of twee heeltemal vry van enige koutjie of pet shop sien vlieg. In Secunda was al een keer 'n amptelike interprovinsiale armdruk kompetisie by ons hotel. Dit het geëindig met 'n ambulans, maar daai storie is te lank om nou hier te vertel. Wie weet wat ek in Zastron gaan sien? Mag ons onthou van ons klein plekkies. En mag hulle ons ook nie vergeet nie. As jy nog hier is, ek het hierdie met die vorige verkiesing geskryf oor die plekke wat soms vergete is. Ons daag op in 'n tuin of miskien 'n paradys. Hier's 'n boom en 'n poort, maar die engele het in gedagte weggeloop na 'n dorpie hier naby met hulle blik wit verf om die stopstrate se lyne bietjie duideliker te merk. Want dit is verkiesingstyd, maar die groot beloftes ry nog steeds by die klein plekkies verby. Dis oor al die onbeantwoorde gebede en afgeleë stembusse dat jy soveel oorwerkte engele oral hier rond kry. Met die verfblikke swaar al aan die een kant, maar hulle neurie nooit vat jou goed en trek nie. Hulle is hier om te bly. So ons soen mekaar in die niemandsland waar die verf afdop, want die liefde is 'n verset teen die gebiedsgevegte wat kom. So staan ons in vir die engele wat hulle amptelike poste los om vergete vrywilligers iewers anders te word.